Graad 11, ons is nou heidiglik bezig om toetsie te hanteer, die memo van die toets wat ons opgestel het. Indien jy nou nie die toets geskryf het nie, is jy welkom om nou te pause. Ek gaan elke vraag vir vraag en ek hanteer. Vir die ons wat nou reeds geskryf het, jy kan maar saam my volg. Nou eerstens wat ons hier so het, okay, hierdie toetsie was een diagnostiese toets oor ons exponente. En die eerste vraag het so gelyk, nou jy sal sien dat daar slechts een term in die teller is, een term in die noemer, so dit beteken, ek praat sommer van een type 1. Die eerste ding wat ons wil doen, ons gaan al die grondtalle, wat nie priem is nie, gaan ons skryf as priemgetalle, en ons skryf dit in hakies, daarvoor het jy punte kry. So dit is dit, so 9 word 3 kwadraat in hakies, en 15 word 3 maal 5 in hakies. Nou, een van die foute wat ek gesien het, wat die leerlinge algemeen gemaakt het, is in die hakies omgeplaas nie, so dat vergeet bijvoorbeeld om hy 3, ook toe die mag x min 1 te skryf. Ook nie hakies omgeplaas nie, ek het die volgende stap, die fout wat daar gemaakt is, ons moet die hakies verwyder het, soos magsverheffing, soos met die exponent buiten die hakie, maal met die exponent wat binnen die hakie is. So hierdie 2 moet gemaal word met die x, en die 2 moet gemaal word met die 1. Die 1 moet gemaal word met die x en met die min 1, en die 5 moet gemaal word met die x en die min 1. So ons kry 5, tot die mag x, maal 3 tot die mag 2x plus 2, en dan die onder is 3 tot die mag x en 5 tot die mag, 3 tot die mag x min 1 en 5 tot die mag x min 1. Daarna het ek gekyk, en dit was dan ons tweede punt. Nou kan ons wette 1 en 2 saamvoeg. So, die saamvoeging van soortgelyke grondtalle. 5 tot die mag x, gedeeld deur 5 tot die mag x min 1, word 5 tot die mag x min x plus 1. En dit is wat ons dan kry, en dan by die 3 ook die selfde storie, 3 tot die mag 2x plus 2, 2x plus 2, min die x, min die 2, min die x plus, so word eindelijk ons min min 1, so word plus 1. En dan, dit was die tweede punt, so die toepassing van die wet, dan word het 3 maal 5 en dit geef jou 15 en dit was die vierde punt. Okay, dit was ons eerste som gewees. Ons tweede som wat ons gehad het om te doen, dat ek net gewoon bietjie oorskuif, dan gesels oorom. Die tweede som het so gelyk. En dit is een wortel, dan moet jy eerst eens die wortel skryf as exponent. Hier is oor die algemeen baie goed gegaan. Onthou, die definitie sê vir jou, as ek het die wortel, dis die vierkantswortel, soos die tweede maswortel, van 5 tot die mag x, word het 5 tot die mag, ach, x tot die mag 5, word het x tot die mag 5 gedeeld deur 2. So x tot die mag 5 gedeeld deur 2, x tot die mag 1 gedeeld deur 3, x tot die mag 5 gedeeld deur 6. Daar ene, baie goed gegaan. Nou gaan ons wet 1 en wet 2 toepas. Nou as ons wet 1 en wet 2 toepas, dan kry ons basis dit. X tot die mag, so die grondtal is ons die selfde, so dit is 5 op 2 plus 1 op 3 minus 5 op 6. En nou, omdat die nie selfde breke is nie, moet ons eers die KGV kry, kry ons 15, want ons moet 6, so is maal 3 op 3, so 5 maal 3 is 15, hier moet ek maal met 2 op 2, so is 2 op 6, en die is daar op 6. So, dan kry ek hier so x tot die mag, 12 op 6, en het geef my x tot die mag, 2. En daar is my derde punt. Indien jy die stap uitgelaat het, en het my gekry x tot die mag 17 op 6, gedeeld deur x tot die mag 5 op 6, ek nog vir jou punt gegeet, want dan 17 minus 5 is 12 op 6, en dit geef my dan weer x tot die mag 2. Een groot probleem wat hier so ontstaan is, ek weet nie hoe die ouens daarby uitgekom nie, kry hulle x tot die mag 5 op 6 op 5 op 6, dan is dit so makkeliker gemaakt, dan kan ek nie vir die opvolgpunt gee nie. Dan sê, dit is dan ons tweede som gewees, en hy het 3 punte getel. Graad 11 in die derde som het so gelyk, nou hierdie is eindelijk maar weer een graad 10 sommiekie, maar hier sal jy sê, daar is 2 termen in die teller, en 2 termen in die noemer, en dit noem ek mos een type 2 som. So ons moet eers uit 2 termen 1 term kry, en wat ons dan in hier so specifiek kry, ons kry hier so dat daar 2 termen in die teller is. En dit is slechts by die type 2, wat ons dan nodig het om te split. So daai, so ons sky dan nou hierdie, so word 3 tot die mag 2 1, maal met 3 tot die mag 2, en dan daai moet ontbind word in priemfaktore. Nie daai nie, daai is nie nodig nie. Die grondtalle van die wat negatieve exponente of onbekendes in die exponente het. So slechts daar die grondtal gaan ek ontbind in priemfaktore. So ek kry dan die volgende. En dan die punt daar, so was eindelijk vir 3 tot die mag
2 en so, en dan vir die spit gedeelte word 3 3 maag 2. So daar was ons eerste punt. Nou moet ons die meerterme 1 term kry. En hoe kry ons dit 1 term? Deur op die einde van die dag 'n 3 3 maag 2 en uithaal as gemeenskaplike faktor. En dit is dan waar die volgende 2 punte gelê het. Oké, okay, hier is dan ons punte vir die faktorisering. Jy sal sien 3 3 maag 2 en uitgehaal daar en daar. Onthou wat bly oor? 'n 1. Jy kan nie 0 hê daar nie. En hierso 'n 3 3 maag 2 en uitgehaal. Hier's party ons wat die grondtal uithaal. Jy kan nie 'n grondtal uithaal nie. Haal 'n hele 3 3 maag 2 en uit. Wat bly oor? 3 3 maag 2. En dit is hoekom ons die vorige stap daarvan af soontoe gesplit het of geskei het, so dat ons 'n 3 3 maag 2 en kan uithaal as gemeenskaplike faktor. 3 3 maag 2 is ons 9. Okay, en dan onder die lyn, daai 3 3 maag 2 en het ons uitgehaal. Ek het weer eens, ek het nie daai 4 ontbind in priemfaktore nie. Ek het hom gehou van daar soontoe. Want ek het geweet ek gaan dit nie uithaal nie. Ek gaan daar die uithaal. Wat bly oor van daai term? 'n 4. Wat bly oor hierso? 'n 1. En nou is dit net vereenvoudiging. Nou is daar een term daar, een term daar. Nou eers mag ek uitkanselleer. Daar's partytjies wat alreeds hierso uitgekanselleer. Jy kan nie daar uitkanselleer nie. Jy moet eers faktoriseer dat eers een term kry. Dan mag ek soortgelyke faktore uitkanselleer. Nou kan ek daai vereenvoudig. Dit word 1 minus 9 en is minus 8 en 4 plus 1 en dis 5. En dis ons antwoord dan en dit was ons vierde punt. 8 minus 8 op 5. Vraat Els by die volgende som, het ons dan nou 9, en weer eens, julle kan sien, hierdie is 'n eksponensiële vergelyking, daar is gelykend teken, en dit is 'n type 2. Daar is meer terme, en daar is nie manier om hierdie een term te kry aan die een kant en aan die ander kant. Julle kan dadelijk sien, hierse het ons 'n type 2, weer eens daar, waar ons gaan moet skei, so of split. Dit word 3 3 maag x, maal 3 3 maag 1, en daar word 'n al die grondtalle wat onbekende eksponente het, gaan ons priemfaktor maak. Dit help nie eers jy maak daai 3 tot die mag 3 nie. Daai bly 27. So hier word dan 'n 3 tot die mag 2, daarvoor gaan mens 'n punt kry, en dan gaan skryf ons daai 3 of 4 maal 3 tot die mag 1, wat moes hier staan, word 12. Daarvoor gaan ons nog 'n punt kry. So die eerste punt is vir waar ons daai geskei het en daai gaan uitdruk het in sy as 'n priemfaktor. So 3 3 maag 2x word daai dan. Dis die eerste punt. Dan gaan ons en ons skryf dit as minus 12 maal 3 3 maag x. So nou is hy 'n kwadratiese vergelyking. 3 3 maag 2x minus 12 maal 3 3 maag 1x. Onthou die helfte van die eerste termse eksponent waarde, dan sit 'n kwadratiese vergelyking en dan het ons ons konstante waarde wat volg en hy is nou in die standaard formaat geskryf. Nou kan ons gaan faktoriseer. As ons faktoriseer, jy het nie die K-metode nodig nie, maar jy kan wel die K-metode volg. Maar nou sê ons, wat maal wat geef ons 3 tot die mag 2x? 3 tot die mag x maal 3 tot die mag x geef ons 3 tot die mag x plus x, dis 3 tot die mag 2x. En dan gaan kyk ons net na die faktore wat vir ons 27 sal gee. 9 maal 3 minus 9 maal 3 tot die mag x minus nog 3 maal 3 tot die mag x geef my minus 12 maal 3 tot die mag x. Dan sê faktoriseringe punt en nou kry ons twee afsonderlike vergelykings. So ons kry 3 tot die mag x gelyk aan 9 en ons kry 3 tot die mag x gelyk aan 3 en nou word dit gewone type 1 eksponensiële vergelyking. Ons moet nou net die grondtalle dieselfde kry. So daai word 3 kwadraat en dan kry ons dat x moes dus gelyk wees aan 2, dis 'n punt. Hierdie word 3 tot die mag x gelyk aan 3 tot die mag 1, so x gelyk aan 1. So dis 1, 2, 3, 4, 5, 6 punte vir hierdie som. Okay, dan ons laaste twee somme is op die agterkant van hierdie bladsy. Okay, hierdie som, eerstens wat ons hierso moes gedoen het, is om die twee oor te vat so intoe. Jy het nie nodig gehad om te doen, maar dan maak jy som vir jou aansienlik moeiliker. So ek vat eers die twee oor daai kant toe, dan word dit 3 tot die mag 2x is gelyk aan 9. Ek eerstens, voor ek verder gaan, hierdie is 'n vergelyking wat rasionale eksponente het. Let wel, is nie eksponensiële vergelyking nie, want die onbekende is op die grond en nie 'n eksponent nie. Maar hy het 'n breuk in die eksponente en daarom sê ons vergelykings wat rasionale eksponente het. Okay, so wat nou gebeur as ons eers gedeel met die 2, so ons kry punt daarvoor.
Nou moet ek mos nou hierse maal met die resiprook, maar wat ons gesê het is, as die teller ewe getalle is, dan moet ons mos plus of minus hê. So dan kry ons plus of minus. So as jy nie die plus of minus daar geskryf het nie, toe jy hierdie stap gedoen het nie, dan het jy punt verloor. Alhoewel jy dalk in jou antwoord die plus of minus geskryf het, in hierdie stap, dadelijk moes jy geskryf het plus of minus. So word, om die tot die mag 1 te kry, moet ek mos maal met die resiprook, die exponent maal met die resiprook, en dan moet ek die ander kant ook die exponent maal met die resiprook. Maar nou moet ek hierdie verder vereenvoudig, en daarvoor gaan ek gebruik maak van priemgetalle, so word 3 tot die mag 2, daarvoor kry ek 'n punt, en nou is dit net 'n kwestie van uitvereenvoudiging van die exponente. 2 en 2 gaan uitkansleer, so ons kry 3 tot die mag 3, so word plus of minus 27. So dit was 1 vir die deel met die 2, 1 vir die plus of minus, en dan die maal daar, 1 vir die priemfaktore, ek en dan 1 vir jou antwoord. Ok, dan gaan ek nou gou die laaste som opstel. By die laaste som is daar weer eens leerlinge wat die K-metode gebruik het hierso, dit is 100% reg, maar wat belangrik is dat jy sê K is gelijk aan x tot die mag 1/2. So dan kry ons hierso x tot die mag 1/2 maal met x tot die mag 1/2 geef ons K kwadraat. Daar is nie 'n probleem nie, maar jy het nie nodig om dit te doen nie. Ons kan sien dat die eerste term tot die mag 1 is. 1 is mos die helft, nee, 1/2 is die helfte van 1. So dit beteken hy is in die kwadratiese vergelyking. Nou kan ek hom dadelik faktoriseer. So ek gaan dadelik faktoriseer, ek het nie nodig om K-metode te gebruik nie. So ek het dadelik my faktorisering, so dit is 2, maal met x tot die mag 1/2, en hier gaan definitief x tot die mag 1/2 wees. Kyk, as ek daai ene maal met daai ene, is dit 2 maal 1 is 2. X tot die mag 1/2 maal met x tot die mag 1/2, geef my x tot die mag 1/2 plus 1/2, en dit geef my x tot die mag 1. Dis hy. En nou soek ek net die korrekte faktore kombinasie, dis 1 en 3, maar watter kant moet die 3 wees, die kant of daai kant, en daarvoor maak ons gebruik van ons mond en ons kakebeen, om te kyk of ons die middelterm kry. So dis min 3x kwadraat plus 2, ach jammer, min 3x tot die mag 1/2 plus 2x tot die mag 1/2 geef jy ons min 1x tot die mag 1/2, en dan as ek so oormaal, kry ek min 'n derde. Nou kry ek 1, 2 afsonderlike faktore, elke faktor afsonderlik gelyk aan 0, so daarvoor kry ek dan nou punt. So ons gaan kry dat x tot die mag 1/2 is gelyk aan, en let wel, nou is daai 2 is gelyk aan daai, ons maal dit met 2 op 1, die resiprook, so 2 op 1, en ons kry daarvoor 'n punt, vir wat ons gemaal het met die resiprook, en ons kry vir ons antwoord 'n punt van 9 op 4. Hierdie kant, x tot die mag 1/2 is gelyk aan minus 1, en onthou, omdat die noemer ewe is, mag ons nie, mag daar nie negatief wees nie, want dit beteken ons gaan hê, want as ek daai ding sal omskakel, sal ons mos kry, die vierkantswortel van x is gelyk aan minus 1, en die vierkantswortel van enige getal kan nie vir negatief as antwoord gee nie, en daarom moes ons bygeskryf het geen oplossing. Baie van ons het daai ene nie reg opgetel nie. Was hy? Dit is een lekker toetsiekie, net om seker te maak dat jy die beginsels verstaan. Ons het 'n paar goedjies hier so getoets, okay, maar dit is belangrik, werk weer deur hierdie, en baie sterkte, sien julle binnekort weer.